Goeiedag, welkom bij ons online erediens. Ek kan nie sê ek is al 100% gemakkelijk hiermee nie. Ek mis ons erediensten baie. Ek smag om net saam te wees in ons kerkgebou, maar vir nou luister ons na die woord van die Here hier in die gemak van ons eie huise en dit is lekker om ook so saam te wees en te weet, ons kan die woord van die Here verkondig, ook op hierdie manier, en die woord van die Here gaan ook diep in ons harte kom lê, hier ook vanochtend. Daarom wil ek jou uitnooi om net so te sit, ek gaan vir ons 'n gebed lees, hierdie is een van die mooiste gebede, ek wil jou toch uitnooi om te verstaan dat hierdie is ook 'n erediens, en hy het ook oomblikke, en een van die oomblikke is ook om ons dankoffers te bring. Ons dankoffers bring ons omdat die Here vir ons goed is. Ons bring dit omdat ons dankbaar is dat die Here ook in hierdie tyd ons uitnooi om kerk te wees en ook saam te wees. Daar is wonderlike mooi goed wat gebeur in ons gemeente en ons gaan verseker nog getuienisse daarvan lewer en julle sal ook hoor in die preek daarvan, maar ons bedienings gaan aan in ons gemeente en ek nooi julle ook uit om deur middel van Pay Today of EFT vir ons ook julle dankoffers te bring in ons gemeente. Jesus bid hierdie gebed vir sy disippels en hy bid dit ook verseker vir my en jou in hierdie tyd. Kom ons word stil dan bid ons saam. Jesus maak toe sy oë toe en bid saam. Baie dankie Vader, U wat oor die hemel en op die aarde heers, dat U boodskap so duidelik aan ons is. Dis eenvoudig. 'N mens hoef nie jare op skoolbanke te sit of spesiale kursusse te loop om dit te verstaan nie. Nee, Here, dankie dat 'n ma die kind op haar skoot van U kan vertel en dat hy of sy dit kan verstaan. Dankie ook, Vader, dat die sogenaamde slim mense van die wêreld wat dink hulle weet alles, nie U boodskap met hulle geleerdheid kan stilmaak nie. Nee, al hulle ingewikkelde redenasies laat net hulle eie koppe draai. Uiteindelik begryp hulle minder van U boodskap as die kindertjies. Dankie Vader dat U besluit om so duidelik en eenvoudig met ons te praat. Amen. In hierdie tyd word ons juis uitgenooi om te wees te glo soos kinders, om wees soos kinders te wees en te weet dat die Here is met ons. Die Here se boodskap is heel eenvoudig en hy sê lees net my Bybel, lees net my woord en ek sal vir jou die antwoord gee. En ek moet ook sê in die afgelope tyd is dit juis dit. Die afgelope tyd beleef ek so intens en intiem die woord van die Here. Ek beleef so intens en intiem die gebede van ons as gelowiges vir mekaar en tot die Here. Jesus gaan dan verder, dan sê hy, die Here het aan my alles toevertrou, dan kom hy en hy sê, ek is die Messias en moet dit nooit vergeet nie. En dan kom die Here ook en dan sê hy, daarom wil ek jou uitnooi. En hier is die uitnodiging ook vanochtend, want ons is moeg. Daarom wil ek jou uitnooi om na my toe te kom, sê die Here. Kom na my toe, almal wie se knie geknak is, onder die probleme en verantwoordelikhede wat julle moet dra. Kom na my toe, almal wat godsdienstig leeg is en dors na my. Kom na my toe en kom wy jou lewe aan my, sê die Here. Ek sal jou leer wat dit is om gelukkig te wees, om nie vir jouself te lewe nie, hoor hoe mooi sê die Here dit, om nie vir jouself te lewe nie, en jy sal ontdek wat dit beteken om nog vir ander mense tyd te hê en vir hulle lief te wees. Kom ontdek wat vreugde dit bring om te leef soos God wil hê jy moet leef. Dit is nie moeilik om so te leef nie, om die waarheid te sê, as jy eers so begin, sê Jesus, sal jy agterkom hoe lekker en reg die lewe waarlik is.
Jesus nooi ons uit juist in hierdie teks om dit te verstaan. Om te verstaan dat ons hele mens wees, eerstens gefokus moet wees op die Here en te weet dat dit hy is wat ons fokus op moet wees om lief te hê met ons hele hart en ons hele krag, ons hele verstand en ons naaste se lief te hê soos onsself. Want wat is ons verskoning altyd? Ek het nie tyd nie. En dan sê Jesus, kom leef soos wat God wil hê jy moet leef en ek sal jou wys dat jy tyd het om te lewe tot God se wil. Ek gaan jou wys omdat jy tyd het dat vir jou naaste en ek gaan jou wys dat jy tyd het om lief te hê sonder enige voorbehoud. Hierdie sluit so mooi aan by ons teks vandag. Ons lees van Lukas 24, die Emmausgangers, vers 13 tot en met vers 35, en ek nooi jou uit om net die video hier te stop, maar voordat jy dit lees, want ons is bezig met 'n nuwe reeks. Ons reeks gaan oor om 'n warm, veilige drukkie te gee. Want in hierdie tyd, in hierdie wêreld, is ons so disconnected. Al het ons 'n hele klomp connections. Ons kan vir mekaar WhatsApp stuur en bel en voice notes oor almal se pyn en smart, se verliese in hierdie tyd. Maar ons kom nie by mekaar uit nie. Ons mag nie, ons moet veilig wees in hierdie tyd. So die bewusmakingsveld tog wat ons aan hardloop is om te sê, maar jy kan nog steeds vir iemand 'n drukkie kom gee sonder om hulle fisies aan te raak. Dis net of iemand 'n bos blomme by hulle huis af te gaan gee, 'n box chocolates, selfs 'n bottel wyn as jy wil, maar ek het dit nooit gesê nie, om dit net by hulle huise te gaan afgee en vir hulle op so 'n manier, jy aan hierdie kant van die hek en hulle aan daardie kant, 'n drukkie te gee, mekaar in die oë te kyk, saam te huil, saam te bid, net om vir mekaar lief te wees. So die eerste woord waarby ons stilstaan is warm. En hier gaan julle die woord warm raak lees. So stop die video hier en lees die verhaal van die Emmausgangers en dan soek julle die woord warm in hierdie teks. Nou nadat ons die woord van die Here gelees het, lees ons dat wanneer Jesus met hierdie Emmausgangers te doen het en hy die woord van die Here oopbreek, hulle harte warm word. Hulle sê dit dan vir mekaar, het ons harte nie warm geword toe hy met ons begin praat het oor die woord van die Here nie. So daarom is ons tema vandag is Jesus laat die woord, die Bybel, brand. Dis hy wat die Bybel warm maak. Want anderste, hierdie is eintlik maar net 'n gewone boek met 'n klomp bladsye in, met 'n klomp mooi stories in. Maar dis Jesus wat hierdie boek vir ons warm maak. Dis Jesus wat hierdie boek van wat ons die Bybel noem, wat ons die woord van die Here noem, dis hy wat hierdie boek laat warm klop in ons harte en ons uitnooi om aan mekaar drukkies te gee. Wat ons uitnooi om vir mekaar lief te hê, soos wat Jesus ook sê in Matteus 11. Ek gaan jou wys hoe lyk dit om 'n warm lewe te leef. Want wanneer ons koud en klinies is, lewe ons maar net vir onsself. En dit is een van die hardste plekke om te wees. Is om net vir onsself te lewe. Daarom is ons 'n gemeente van Here en ons sê ons glo in 'n gemeenskap van die heiliges. Ons is saam met mekaar. En in hierdie tyd beleef ek dit al hoe meer. Is hoe belangrik dit is om net saam te wees. Om net te gaan stop by Tannie Estelle vir haar rose te vat en saam met haar te huil oor oom Pieter wat oorlede is. Om net vir Alta Karsten te bel en te sê ons dink aan hulle met Johan wat in die bed lê. Om by Elmi te stop en vir haar beskuit te gee en sy bel my en sê hier is 'n klomp reissakkies, gaan gee dit vir mense wat COVID het. Mense wat sukkel om asem te haal. Om net op 'n verantwoordelike manier by Lady Bohama te gaan sit. Saam met mense te bid wat smag na asem.
En so kan ek 'n klomp name noem in ons gemeente. Tannie Letty, Annikale, Mirele, Tannie Sylvia, Dika, Wilma, Johan, Wilrie, Dian, Marlet, dink aan Anel, dink aan 'n klomp mense in ons gemeente, wat net smag na 'n drukkie. Ons kan nie mekaar vashou nie, want ons moet veilig wees in hierdie tyd. Wat gebeur hier met die Emmausgangers? Hulle loop, en hierdie Jesus wat hulle Messias is, is weg. Die ou waarin hulle al hulle geloof gesit het, is nie meer daar nie. Die fisiese lewe van Jesus is geëindig. Hulle smag na daai tye wat Jesus hulle kon aanraak. Hulle smag na die fisiese teenwoordigheid van Jesus van Nasaret. Dan verskyn hierdie vreemdeling. Hierdie persoon wat hulle nie herken nie, en hy bring vir hulle 'n bosblomme. Dis nou natuurlik net metafories gespreek is. Hy bring vir hulle 'n bosblomme, hy bring vir hulle die woord van die Here, en hy breek dit vir hulle oop. Hy begin by die profete, by die wet, en hy hardloop deur tot by hom. En dan gebeur die mooi. Dan gebeur die kerkwees oomblik en hulle nooi hom in hulle huis in. En hulle sê, kom eet saam, aan tafel met Jesus. En wanneer hulle eet, wanneer hulle saam is, vind hulle die Here. Val die skille van hulle oë af, wanneer God Jesus vir hulle die brood breek, en hulle eet saam. Hier hoor ons dat die tyd waarin ons lewe in isolasie nie eintlik gemaak is vir kerk wees nie. Ja, hierdie kan werk, maar dit is nie kerk soos wat ons dit ken nie. Want ons wil saam wees. En daarom nooi hierdie tyd ons uit om in ons huise brood te breek. Om in ons huise mekaar al meer bewus te maak van Jesus wat die brood breek vir ons. Om in ons huise al hoe meer die woord van die Here te lees en daaroor te praat en te beleef hoe warm die Here die woord vir ons maak. Want wat gebeur later in Handelinge wanneer die Gees uitgestort word op die mense daar is, as hulle sê dit was soos 'n vlam bo hulle kop. Toe begin hulle woorde vlam te vat. As die Bybel en huisgodsdiens vir jou koud en klinies is of glad nie bestaan in jou huis nie, hoor dit mooi vandag, begin dit doen. Jesus se woorde in Matteus 11 is nie so moeilik nie. Begin net om saam Bybel te lees, begin net om saam te bid, begin net om hierdie warm woord van die Here te deel met mekaar. En ek sal jou wys hoe maklik dit is, sê die Here self. Want dit is wat hier gebeur. Bly by ons is hulle behoefte. En almal se behoefte nou in hierdie tyd in ons kerk, en ek beleef dit so, hoe intens en intiem die woord van die Here raak. En hulle woorde is net, Here, bly by ons. Ek smag na ons en bly by my Here. En mag ons dit ook so doen. Mag ons juis vir mekaar sê. En wat gebeur dan met die Emmausgangers? Hulle gaan dan terug Jerusalem toe en hulle gaan vertel vir die mense. Hulle het vir Jesus gesien. Kom ons doen dit ook. Kom ons doen dit meer as net 'n WhatsApp. En ons ry na daardie persone toe in hulle huise. En ons het ons maskers aan, ons is hand gesanitized en ons
En ons hou 'n veilige afstand. Hou sommer 5 meter. Maar kom ons kom net by mekaar uit. En ons leer ken mekaar en ons kyk mekaar in die oë. En ons is net saam. Kom ons kyk na ons huise. En ons gebruik hierdie tyd. Eerder as om te kla oor ons kinders wat by die huis moet bly en hoe hulle so frustreerd is en kom ons doen saam met hulle huisgodsdienst. Kom ons lees saam met hulle Bybel en ons vertel vir hulle van die Here. Kom ons laat ons harte weer warm word vir die Here. En ons doen dit alleen omdat hy die woord van hom in ons openbaar in 'n vuurende vlam, maar ons moet dit net doen. Dis wat Jesus sê, jy hoef nie geleer te wees nie, jy hoef nie slim te wees nie, jy hoef nie al die redenasies te volg van mense op die internet nie, klim ook bietjie van Facebook af en hou op simpel video's kyk en hou op om simpel goed te glo en dit te glo as die waarheid. Lees die Bybel. Lees die hele Bybel. En nie net woordjies en sinnetjies nie. En hou op, luister na die pastore in hulle karre, agter hulle stuurwiele, met mooi charismatiese maniere oor hoe hulle praat. Hou op daarna luister vir 'n slag. En lees jou Bybel en bid elke dag. Hou op, laat ander mense vir jou bid en bid jouself. Hou op, laat ander mense jou vertel van die Bybel en lees jouself die Bybel. Hoop dat ander mense iets in jou laat warm word en laat God iets in jou warm maak. En nou eindig ek ook nou maar net daai deel van my frustrasie tans in my bediening. Luister na mense wat jy ken en lees jou Bybel en bid elke dag. En doen dit saam met jou geliefdes. En as jy alleen is, weet net, ons is hier. As jy eensaam is, reik uit en vra vir hulp. Om stil te bly, gaan ons nie hierdeur kry nie. Mag ons dan daar wees vir mekaar. Mag ons mekaar warm, veilige drukkies gee. Mag ons mekaar omhels. En daardie hand op hand kontak wat ons so mis, is om ons vel warm te maak deur iemand anders se hitte. Mag ons daarna smag en weet dat dit God is wat ons warm maak en ons ook hierdie hitte gee. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hier in hierdie tyd saam kan wees, dat ons saam met u woord kan lees en dankie Here dat u aan ons verskyn. Die opdrag aan ons is om op te hou slim te wees en net soos kinders te glo. Die opdrag aan ons is om u te soek en te beleef hoe u aan ons tyd gee. Om vir mekaar lief te wees, om vir u lief te wees, tot in alle ewigheid. Mag ons ook in hierdie tye aan mekaar warm, vir mekaar warm wees. En versigtig wees om koud en klinies te wees, want Here, U is warm. U lewe en U nooi ons ook uit om te lewe. En mag ons dit doen. Dankie Here dat ons vandag saam met U woord kan lees. Dankie dat ons nog steeds kan kerk wees. Dankie Here vir U goedheid, veral in ons finansies in ons kerk. Dankie daarvoor Here. Dankie dat ons mense al hoe meer vir mekaar bid en baie nader aan mekaar beweeg in hierdie tyd. Mag ons nooit vergeet dat dit U is. Wat ons warm maak in hierdie tyd. Loof en prys U daarvoor. Amen. So vriende, ons nooi jou uit om vir iemand 'n warm, veilige drukkie te gaan gee die week en om aan te hou daarmee. Kom ons hou aan bid en dink aan mekaar. Ontvang die seën van die Here. Die Here sal aan ons verskyn. Die Here sal vir ons genadig wees. Hy sal aan ons vrede gee en die Here sal ons warm vashou in hierdie tyd. En mag ons nooit, maar nooit ophou
om hom lief te hê met alles in ons en ons naaste soos onsself. Mag ons onsself beskerm en mag ons ook ons hart en ons kop beskerm deur die data en inligting wat ons inneem en glo. Ons kuier weer saam volgende Sondag en ek nooi jou ook uit om saam deur stilte tyd te doen Dinsdag, Woensdag en Donderdagoggende op Facebook. Tot ziens.